Die evangelie van Jesus Christus is nie die boodskap van aanklag, skuldgevoel en veroordeling wat jou leven verwoes nie. Die evangelie van Jesus Christus is ook nie die boodskap wat handel rondom hoe hard jy vir God moet werken wat jy alweer vir hom moet doen nie. Die evangelie van Jesus Christus is die wonderlike boodskap van God se ewige omhels van die mensdom, waarin jy in vryheid kan wandel en ook in vryheid kan leef. Die evangelie van Jesus Christus is die boodskap van God se aanvaarding van die mensdom, waarin die natuur wag met reikhalsende verlange vir mense om te sien hulle is nie niks nie, maar liefgehê en gekoester deur die Here. Die evangelie is die boodskap van God se genade. En dit is waarom ons deur die genade leef. God kom doen in ons. En weet jy, hoekom wil God nie, jy moet verlore gaan nie? Want jy is waardevol vir hom. Dit help nie God kom dupliseer homself binne in jou op 'n manier waarin jy verlore is nie. As ek kyk na dit wat waardevol is vir my, dit wat lewe gee vir my, is dit God. En ek sal graag hierdie gees van lewe, God wat in my is, wil sien in elkeen van my kinders. Ek sal dit wil sien in my vrou, ek sal dit wil sien in my vriende. Maar ek wil nie hê dat een van hulle verlore moet gaan nie. Want dan het ek maar net myself en ek het nie meer daardie persoon nie. Ek wil hê Jelena moet haar persoonlikheid behou. Ek wil hê Hendri moet sy persoonlikheid behou. Ek wil hê Abri en Bertus moet hulle persoonlikhede behou. Ek wil hê jy wat my vriend is, wat in hierdie gemeente is, deur hierdie boodskap wat ek aan jou bedien, moet jou persoonlikheid behou. Maar die bron van lewe hê as bron van lewe wat God is, sonder dat jy verlore gaan. So hier kom die skrif in ek hou van Thayer's definisie, so hy sê, a father is een, it's one who infuses his own spirit into others, and who actuates, om te activeer. Ek onthou ons een kar se 4x4 actuator het gebreek. So ruk terug, toe moes ek hom nou reg maak, toe ek 'n part bestel, nou die ding reg gemaak. En wat dit beteken is dat hy ry in 2x4 en sodra hy om 'n draai gaan en hy voel dat een van die wiele begin gly, dan aktiveer hy nou in hierdie ratkas die 4x4 gedeelte en is 'n elektriese komponent. So hy, dit is die actuator, hy die 4x4 skop van self in. So is God die activeerder en die heerser wat ons gedagtes aktiveer om te dink soos hy. En ons emosies aktiveer om te dink soos hy. Hy is nie 'n baas nie. Nou, die vraag is, hoe kry God dit reg? Kry dit reg vanuit vrees? Want ek kan nou vir jou sê, as jy daar op die Zambiese grenspos kom en jy kyk daar die douanebeampte so, dan aktiveer dit ook maar goed binne in jou. Maar ek gaan nie sê dat daar die persoon my vader is nie. Ek gaan hom nie aanroep as vader nie. Ek dink meer aan daar die persoon, soos wat die Bybel sê, ons mag kan dink aan die government, die een wat die swaard dra, vir wie jy maar versigtig moet wees, want hy dra die swaard nie vir niet nie. En hy sal die swaard toepas op jou, indien jy, hy sal die swaard aanwend in jou lewe. As jy nou nie na hom luister nie, want dit is sy werk. So, daar is 'n manier hoe mense 'n effek kan hê op jou lewe, waarin hulle 'n vader kan wees as die aktiveerder van sekere goed binne in jou lewe. Maar dit is nie die vaderskap wat God vir ons gee nie. God kom vader ons nie in 'n lewe waarin ons gehoorsaam is of reg lewe vanuit vrees nie. Dit noem ons nie 'n vader nie. 'N vader is iemand wat vanuit liefde die gees wat hy het in ons voortbring om dieselfde voort te bring. En ek sou sê die verskil tussen vader en diktator of die verskil tussen vader en baas is die liefde aspek. 'N baas of 'n regering of die gereg gebruik vrees
Hij gebruikt vrees. En die woord vader kan dan niet aan hom gekoppeld worden. Dan noem ons het maar baas, of ons noem het maar heerser, of ik weet niet wat ons het moet noemen. Maar ons kan het niet pa noemen, ons kan het niet vader noemen. Want wanneer ons kijkt naar God en ons kijkt naar hoe Hij leven in ons vorm, dan sê ons, kijk hoe lief het God die wereld gaat. So vaderschap is liefde wat dan leven vorm binnen in iemand. Ons kan gaan kijken hier zo net naar, ons kijken gewoon naar Lukas 15. En hier is die gelijkenis van die verloren seun. Ek gaan hem net lees. Weet jy, ons ken hem allemaal uit ons kop uit, maar toen ik het lees vanochtend weer, of gisteraand, toen ik het lees en voorbereid vir die dienst, toe raak het net my hart weer so. Hy sê, en Jesus het gesê, een man het twee seuns gehad. Nou hierdie vertel Jesus na aanleiding van hierdie tollenaars en sondaars wat met hom tyd spandeer, en hoe hy vader, hy sê, en die jongste van hulle het vir sy vader gesê, vader, gee my die deel van my eiendom wat my toekom. En hy het die goed tussen hulle verdeel. En nie baie daarna nie, net die jongste seun alles by mekaar gemaakt en weggereis na ver land. En daar het hy sy eiendom verkoos deur losbandig te lewe. En toe hy alles deurgebring het, kom daar een swaar hongersnood in die land. Dat is maar altijd hoe dit werk. Net so mooi as jou geld op is, dan staan er nog hongersnood ook. Hongersnood in die land. En hy het begin gebrek ly. En toe hy hom by een, en toe het hy hom by een van die burgers van daardie land gevoeg. En die het hom in sy veld gestuur om varken op te pas. En soos ons allemaal baie goed weet, die jode en varken het nie mooi saam geloop. En ewerskielik moet hierdie jood gaan varken oppas vir 'n vreemdeling. En hy het verlang om sy maag te vul met die pele wat die varken eet, en niemand het dit aan hom gegee nie. Maar hy het toe tot homself gekom en gesê, hoe baie hierlinge van my vader het oorvloed van brood, en ek vergaan van honger. So wat was die eerste ding wat gemaakt het dat hy teruggaan na sy vaderhuis? Is hoe die vader voorsien het. En hy was honger, en hy het geweet dat vaderskap, die vaderskap van voorsiening, die vaderskap van omgee, het omgevader tot een punt waar hy kan sê, ek weet, by my vader sê, sal ek voorsiening kan hê. Ons kan baie makkelijk sê, dat hy het nou nie baie gedink aan die vader nie, en sy motief was nie altijd recht nie, sy motief was sy eie maag en honger. En daarom het hy huis toe gegaan, want hy het nie soos, hier nou sê, he didn't worry about his daddy, he worried about his belly. Nou, dit kan ook waar wees, maar als een stukje van vaderskap, als een stukje van omgee, van die vader wat voorsien, vader wat omgee, en hy het gesê, my pa, die een wat my vader is, sorg selfs vir die dienstknegte. So ek gaan huis toe gaan, en dan gaan ek myself een dienstknecht maak, en ek gaan sê, ek is nie werd om 'n seun genoemd te word, nie, want ek het jou verwerp, maar selfs een dienstknecht word voorsien deur my vader, so my vader is goed. En die goedheid van God trek hom terug huis toe. So ek wil vir jou sê, dat dit wat waar is in hierdie gelykenis wat Jesus vertel, is waar teenoor jou. God die Vader gaan jou altyd vader met sy goedheid. En wanneer daar 'n tyd kom in jou lewe waar jy voel, ek stap weg, partij van ons kan in baie moeilike tye wees, as ons kyk na ons eie kinders, daai kind is miskien nie nou baie lus vir God en sy gebod nie, en hy gaan deur sy eie dinge, en hy gaan deur wat moeilik is. Al wat ek vir jou kan sê is dat God die Vader is 'n vader teenoor daardie kind ook, en hy vader hom met lewe en liefde, en daar sal 'n tyd kom waar hy die goedheid van God onthou en herinner word aan die goedheid van die Here. En ons glo dit en ons rus daarin. So, ons as gewone ouers, jy as pa, as jy kyk na jou eie kind, moet jy jouself nie heeltyd oor die kop slaan en sê, was ek nou 'n goeie genoeg pa? Het ek nou reg gedoen? Was ek goed genoeg? En al die type van goed nie. Nee, jy moet besef dat God die vader is van jou kind ook. En dan rus jy in dit. Dit is waar vaderskap maar eindelijk tot sy volle slot som kom. En dit is dat God die vader is van allemaal. Hy sê hier, en hierdie seun het opgestaan na sy vader gegaan, en toe hy nog ver was, het sy vader hom gesien, en hom innig jammer gekry. En hy het
na hom gehardloop en hom omhels en hartelijk gesoen. Hierdie pa het sy seun innig jammer gekry. Dit beteken dat hierdie vader in sy innerlijke wese gevoel het saam met die seun. Hy het hom innig jammer gekry. En hy het opgestaan en na sy vader gegaan. En toe hy nog ver was, het sy vader hom gesien en innig jammer vir hom gevoel. So hy het 'n gevoel gehad van jammerte, hy het medelee met hom gehad, en hy het na hom toe gehardloop, en hom omhels, en hartlik gesoen. Die precieze ding waarmee Judas Jesus verloon het, is dit wat die vader doen, die een baie intieme handeling, kom hy en hy soen sy kind. Die engel sê, and he fell on his neck, and kissed him. Hy het hom gesoen, en die seun sê vir hom, Vader, ek het gesondig teenoor die hemel en voor u, en ek is nie werd om die seun genoem te word. Die partykeer dan probeer ons so die klem en die fokus van hierdie gelykenis plaas op hoe die seun homself moet bekeer. Maar hierdie is nie die gelykenis van die bekering van die seun nie, maar dit is die gelykenis van die liefde van die Vader, waarin die Vader die mens omhels. Hoe Jesus het gedoen het, God se soen en omhelsing van die tollenaar en die sondaar, wat verwerp was deur almal, was Jesus gewees. Wat, wanneer hy bedien het, 'n boodskap bedien het, wat lewe gebring het in die tollenaar en die sondaar, sodat hy dit sy gewoonte sou maak om na Jesus toe te gaan en na hom te luister. Hoor wat doen die Vader? Die man sê vir Jesus, die seun sê vir die vader, ek is nie werd om die seun genoem te word nie, maar die vader sê vir sy diensknegte, luister mooi, die vader sê vir sy diensknegte, dit beteken die seun was nie die diensknegt nie, die seun was nie die diensknegt nie, hy het diensknegte gehad, die seuns was nie diensknegte nie, hulle was seuns, maar die vader praat nie eers met die seun nie, hy hou nie op om vader te wees teenoor die seun nie, en hy sê vir die diensknegte, bring die beste kleed en trek hom dit aan. Kan jy sien hoe die vader homself net, hoe hy die seun net vader, en hy sê, trek aan. Jy kon miskien goed in jou lewe gedoen het wat jy voel, ag Jesus, ek het my lewe so opgemors. As ek nie dit gedoen het nie, as ek nie dat gedoen het nie, as ek miskien hier dinge bietjie anders hanteer het, of daar dinge anders gedoen het, sou my lewe nou so anders gewees het. Dit is precies dieselfde as om vir die vader te sê, ek is nie werd om gekleed te word deur u nie. Ek moes eintlik myself klee deur my eie dade. Maar die vader hou nie op om vader te wees nie. En hy sê vir die diensknegt, hy sê nie vir die seun, gaan klee jouself nie. Hy sê vir die diensknegt, bring die kleed en trek julle dit hom aan. En hy klee hom. En hy gee 'n ring aan sy hand en skoene aan sy voete. Weet jy, wanneer ek hierdie gelykenis lees, en ek sien hoe God aan my gevader het, en waar hy nie vir my gesê het, klee jouself met goeie werke nie. Maar hy toon aan my die opgestaane Christus. Die diensknegt van die Vader was Jesus, wat ons kom dien het. Hy sê aan die diensknegt, wie Jesus was, klee, sy seun Jesus, het die diensknegt geword, waarmee hy sê, klee hierdie mense van my. En Jesus klee ons as Godse geregtigheid. Jesus klee ons met sy lewe. Jesus klee ons met ewige lewe en die diensknegt, want die vader noem hom, noem Jesus, as jy gaan kyk, as jy Jesaja gaan lees, en sê hy, my faithful servant, die een wat die vader gedien het, hy was die seun, maar hy was ook die een wat die vader gedien het, om ons te dien. En hy sê hier, hy sê hier, bring die beste kleed, en trek dit hom aan. Daai kleed praat van die autoriteit, praat van wie jy is.
Gee een ring voor sy hand, verklaar die verbond wat daar is tussen ons, en skoene voor sy voeten, en bring die vetgemaakte kalf, en slag dit, en laat ons eet, en vrolijk wees. Kan jy sien hoe die Vader amper homself nie kan help om Vader te wees nie? Om ons te kan kleer met sy wese nie. Die Vader, ons kan amper sien, toe die Seun weg was, toe sien ons die frustratie van die Vader as my Seun lewe nie meer nie. En die feit dat hy nie meer lewe nie, dat hy weg is, dat hy op 'n ander plek is, stop my tot 'n sekere mate om lewe te kan voortbring binne in hom. Maar nou dat hy teruggekom het huis toe, kan ek net aangaan om wie ek is te wees. En wie die Vader was in die begin om te kan sorg vir die Seun, was die vaderskap, die bron van, it was what actuated and activated the Son to come home. En hier sien ons, hy kom huis toe en die Vader stop net nie om te wees wie hy is nie. Hy het hom innig jammer. Hy hardloop na hom toe. Hy val hom om die hals en hy soen hom. Hy luister nie na sy snert praatjies nie. En sy praatjies, die Seunse praatjies wat sê, ek is nie werd om die Seun genoem te word of so, en die Vader steur hom nie aan dit nie. Hy praat dadelijk met die diensknegte. En hy sê, klee hom. Soos wat ons kom na die Vader toe, is Godse gesprek met Jesus en sê, klee hierdie kinders van my. Bring die vetgemaakte kalf en slag dit. Laat ons eet en vrolijk wees, want hierdie seun van my was dood. Hy was nooit nie seun nie, in die Vaderse oë nie. Die seun was nie dood. Weet jy, as ek dit hoor, dan hoor ek die anguish in the heart of a father. Een van my grootste drome is dat my kinders nooit voor my moet doodgaan nie. Altyd as hulle ry ergens heen, dan sê ek vir hulle ry versigtig en ry met 'n waarde besef. Besef hoe waardevol jy is. Nie ry vanuit jou eie vermoë nie. Bestuur daai kar met die besef wat jy weet hoe waardevol jy is. Ry asof daar 'n baie, baie waardevolle ding binne in daai motorvoertuig is, wat opgepas moet word. As jy dink as jy 'n massiewe ryker het met dierblomme, of jy het glas wat jy, dierglase wat jy gaan koop het, nie ry moet nie voertuig, ry moet daar die waardebewustheid. Jy is waardevol, jy is waardevol vir God, jy is waardevol vir my. Ons sien hierso die Vader, die pyn in die hart van die Vader, wat, en ons sien ook die blydskap van die Vader, want hierdie seun van my was dood, en hy het weer lewendig geword. En weet, dit is die blydskap van die goeie nuus. God kom, en hy wek ons op uit die dood waar ons is in Jesus Christus. En dan vier hy fees. Hy was verlore en is gevind. En hulle het begin en hulle het vrolik geword. Weet jy, ons kan aangaan en ons kan nou eintlik hierdie storie hartseer maak deur te gaan kyk na wat die ander broer se reaksie was. Maar ons los dit. Ons is nie lus om daaraan te dink vandag nie. Ons is net lus om te dink aan hoe lief die Vader ons het. Wat ons wel kan sien is dat hierdie ander seun sien ons die Vader se houding teenoor hom. En hy sê, terwyl hierdie seun se houding verkeerd was, het die Vader nog steeds gesê, maar my seun, alles wat myne is, was in elk geval joune. En dit geef my so'n mooi definisie, of uiting aan die definisie, wat Thayer hierso gee. Hy sê, it's one who has infused his own spirit into others, who actuates and governs their minds, and who also gives his life.
So, ons kan zien hoe die vader, die verloren zoon, zijn gedagtes geactiveerd het. Hoe? Door die liefde wat hij gehad het. Niet die sondebewustheid nie. En wanneer ons denkt aan discipline, want die Bijbel sê in Hebreërs, elke vader, elke zoon is niet zonder discipline nie. Wat is daar die discipline? Daar die discipline is die liefde wat die vader het teenoor die zoon, waarin hy hom korrigeer van een denkswijze wat elk anders kon wees as die liefde wat God het teenoor ons. Die brief aan die Hebreërs is God se tuchtiging aan die Jode, waarin hy vir hulle sê, tree in die rus van God in en moenie deur jou eie werke wandel nie. Dit is die tuchtiging. So ons as kinders is nooit sonder korrigering nie, ons is nooit sonder tuchtiging nie. Maar ons sien hoe die vader, die verlore seun, getuchtig het. En daar die tuchtiging is die herinnering aan die goedheid wat die vader het, wat hom wegvat van een denkswijze waarin hy dink, ek moet staan onder hierdie varkboer se beheer. Ek het 'n vader, ek kan huis toe gaan. En ons sien hoe die vader, toe hy by die huis kom, hom verder korrigeer, nadat hy sê, vader, ek is nie werd om die seun genoem te word nie. Kom die vader en hy korrigeer hom en sê, snert. En hy praat met die dienskneg en hy klee die seun. Is dit nie goeie nuus nie? Ek wil vir jou sê dat jy het 'n hemelse vader wat vir jou omgee, wat vir jou lief is, wat jou vashou, wat jou koester, wat jou vir ewig sal koester. En in hierdie Vadersdag kom ons bedink en ons vier die liefde van onze ewige hemelse Vader, wat ons net lief het. Amen. Kom ons bid saam. Vader, ek voel so aangeraak deur die liefde soos wat ek hier so sit. Hoe u omgee vir my wat Bertie Brits is. Hoe u my korrigeer met herinneringe aan u soete liefde teenoor my. Dankie Here, dat u nie 'n verhouding met ons het vanuit 'n oppervlakkige denkswyse waarin ons onsself moet definieer vanuit hoe ons varke voer nie. Maar vanuit hoe ons kan vereenselwig met u. Dankie Here dat ware vaderskap beteken iemand wat die vermoë het om sy lewe te kan eenmaak met iemand anders en so daardie persoon se gedagtes en handelinge kan geboorte gee in gedagtes en handelinge ooreenkomstig met die bron van lewe waar het vandaan kom, sonder om die persoon te verloor. Dankie Here dat U vir ons omgee. Dankie dat ons vandag op hierdie Vadersdag kan dink aan U. Ons dink aan ons aardse vaders en dit is wonderlik. Maar Here, wanneer ons dink aan U, dan besef ons wat Jesus gesê het. Noem net een jou vader. En dankie Here dat ons nie vanuit 'n bevel in die Bybel U Vader noem nie, maar vanuit openbaring van hoe U lewe skep binne in ons. Daar's niemand soos U nie. Daar's maar net niemand nie. Dankie dat ons U kan ken, o goeie God. En dankie dat hierdie mense wat hier by mekaar is vandag in hierdie Zoom meeting, dat ons hier so kan sit, vergader in hierdie heilige oomblik rondom U. Ek verklaar elkeen wat na my luister hier vandag geseend, waar hierdie boodskap uitgesaai word op TV later. Ek verklaar elkeen wat na my luister geseend as gevolg van God wat jou Vader is. Amen en amen. Dankie dat jy ingeskakel het en ons gesels weer later. Amen.